Welkom by die luister meditasies vir Pinkster. Vandag is Dinsdag, 19 Mei. En die teks waarby ons stil staan is Psalm 104, vers 24 tot 35 in die 1983 vertaling. Ek nooi jou uit om jouself opnuut na God te draai. Vra die Gees om jou oop te stel vir 'n diep wete van God se teenwoordigheid hier, in die oomblik, in sy woord en in gebed. Joffie Janse van Rensburg se gedig, 'n Pinkstergebed, nooi ons ook dieper die oomblik van stilte en nadenke binne. Leer my Heer, U wil en wee, lei my op die regte pad, wees 'n lig in donker tye, bring my in die hemelstad, waar geen doodsvallei meer is nie, maar net lig van U sal straal, in die goudstad wat van bowe op die aarde neer sal daal. Leer my Heer, U woord en wysheid, en gehoorsaam so te wees, dat die soete liefde leiding van U self, o Heilige Gees, deur my spreek met taal en uitleg, onderskeiding en geloof, en genades van genesing, Jesus naam met krag te loof. Skenk my al die liefdegawes van die Heilige Gees, o Heer, sodat ek ook eens vir ewig saam met Jesus sal regeer, in die wonderskone goudstad, waar die Here plek berei, in die huis met baie wonings vir sy kinders en ook my. Amen. Psalm 104, vers 24. U het baie dinge geskep, Here. Die aarde is vol van wat U gemaak het, en tog U het alles in wysheid geskep. Daar is die see groot en wyd, wat wemel van diere klein en groot. Daar vaar die skepe, en daar is die Leviathan. U het hom gemaak om mee te speel. Hulle is almal van U afhanklik. U gee hulle kos op hulle tyd. U gee en hulle eet. U maak die hand oop en hulle kry meer as genoeg. Maar as U terugtrek, is dit klaar met hulle. As U hulle asem wegneem, is hulle dood en word hulle weer stof. U gee die lewensasem en daar is lewe. Ook uit die grond laat U nuwe lewe spruit. Mag daar aan die roem van die Here geen einde wees nie. Mag die werk van die Here hom vreugde verskaf. Hy wat na die aarde kyk en dit bewe, wat die berge aanraak en hulle brand. Ek wil tot eer van die Here sing solank ek lewe. Ek wil die lof van my God besing solank ek daar is. Mag hierdie bepeinsinge van my vir hom aanneemlik wees. Ek wil my in die Here verbly. Mag die sondaars van die aarde af verdwyn. Mag die goddeloses ophou om te bestaan. Ek wil die Here loof. Prys die Here. Hoe baie is U werke, Here? Die psalmdigter kyk na die wêreld met oop oë. See en wind, diere en berge, golwe wat beweeg, skepsels groot en klein. Alles leef uit God se hand. Psalm 104 herinner ons dat skepping nie iets is wat eenmaal gebeur het nie. Dit gebeur steeds. Elke asem, elke nuwe môre, elke stukkie lewe wat aanhou groei teen alle waarskynlikheid in. Wanneer U lewensasem stuur, word daar geskep. Die Gees van God is nie ver van die aarde af nie. Die Gees beweeg juis hier in stof en wind, in liggame en lig, in die broosheid van lewe. Pinkster vier nie 'n Gees wat ons uit die wêreld wegneem nie, maar 'n Gees wat die wêreld vul. Die disippels ontvang vuur en asem. Die skepping ontvang weer nuwe lewe. Mense begin praat in nuwe tale, deure gaan oop, wat dood en toegesluit gevoel het begin beweeg. En dalk is dit die wonder van Pinkster, dat God nie ophou skep nie. Selfs nou blaas die Gees oor droë plekke,
Selfs nou word nuwe lewe wakker gemaak. Selfs nou word die aarde vernuwe. Ek wil sing tot eer van die Here, solank ek leef. Wil ek my in God verbly. Want wanneer ons die Gees begin raak sien, word lof amper onafwendbaar. In hierdie Pinksterweek, in die lig van Psalm 104, wil ek jou uitnooi om hieroor na te dink. Waar sien jy tans tekens van God se Gees wat lewe bring? Ek nooi jou ook uit om introspeksie te doen, jou lewe dalk vir 'n oomblik in oënskou te neem. Watter deel van jou lewe voel droog of moeg en het nuwe lewensasem nodig? Dink bidend hieroor na en bring dit voor die Here. Ek nooi jou terug na die Psalm toe. Hoe help Psalm 104 jou om anders na die skepping en die wêreld te kyk? En wat beteken dit vir jou dat dieselfde God van Psalm 104 steeds besig is om te skep en te vernuwe? Praat gerus met God in gebed hieroor. Gees van lewe, asem oor wat droog geword het in my. Vernuwe my hart, vernuwe u aarde en leer my om met verwondering te leef oor alles wat u steeds laat lewe. Amen.